Goed, om jou te helpen met die herhalende kwadrering gaan ek die antwoorde skryf. Onthou, ons is op soek na 220 tot die 727 mod 1961. Goed, ek gaan net vanaf jou al die antwoorde skryf en ek gaan die mod uitlos. Dit is 220. 220 tot die 2. Dit is 1, 3, 3, 6. 220 tot die 4 is 3, 8, 6. 220 tot die 8 is 1, 9, 2, 1. 220 tot die 16, 1600. 220 tot die 32 is 8, 9, 5. 220 tot die 64 937, 220 tot die 128 is 1402, 220 appa tot die 256 is 682 en 220 tot die 512 is 3, 6, 7.